Hartlike goeiedag luisteraars en kykers. Ek glo en vertrou dit gaan goed met u almal. Ek wil vandag graag iets met u deel, 'n getuienis. Een van my uitvoerende raadslede, Wimpie van Deventer, het nou die dag 'n baie interessante droom gehad gedurende die nag en toe 3 uur opgestaan en toe ook skriftelike bevestiging gekry met die skrifte wat hy gaan oopslaan het oor juis sy droom wat hom, ek sal nie sê ontstel het nie, maar geprikkel het. En ek gaan vir u die hele situasie opsom en dit kom daarop neer en die skrif het dit ook so bevestig dat ons moenie meer saai tussen dorings en dussels nie. En dit is 'n belangrike ding in hierdie tyd, want u weet dit sluit vir my besonders aan ook by Sefanja 3 vers 12, waar dit juis gaan oor Suid-Afrika, want Sefanja 3 is 'n profesie oor Suid-Afrika. U kan dit gerus gaan lees, die van u wat nie geluister het toe ons dit gelees het of gehoor het, toe ons dit gelees het oor Radio Groot Rivier in die oggende, onvervulde profesieë, want dis 'n profesie wat onvervuld is, maar ook reeds begin het om te gebeur voor ons oë. Maar vers 12 sluit baie mooi aan. Dan ook, of kom ons sê liewerster, Wimpie se droom en die skrifbevestiging 3 uur die oggend, ek skat nou maar so 3-4 weke gelede, sluit aan by vers 12 van Sefanja 3 wat vir ons geskryf is. En ek sal tussen jou in laat oorbly 'n elendige en geringe volk wat by die naam van die Here skuiling soek. So luisteraars, dorings en dussels gaan nie by die naam van die Here skuiling soek nie. U weet dit mos. Dorings en dussels gaan die volgende doen. Ons lees dit vinnig in 1 Korintiërs 6 vers 10. Moenie dwaal nie, met 'n uitroepteken. Moenie dwaal nie. Geen hoereerders of afgodedienaars of egbrekers of wellustelinge of sodomiete of diewe of gierigaards of dronkaards of kwaadsprekers of rowers sal die koninkryk van God beerwe nie. Dis die dorings in die dussels, kykers en luisteraars, waarmee ons nie meer moet ophou nie. Dis vir ons tog duidelik dat Sefanja vir ons sê, dit is die vraag is ek en u deel van daai ons? Dit moet u antwoord, dit moet ek antwoord. Maar ons moet poog om deel te wees van die wat God gaan laat oorbly in Suid-Afrika, wat by sy naam geskuil het. En die persoon wat by God skuil, sal dan en is dan nie 'n doring of 'n dussel nie. So dit is vir my baie interessant gewees, en dan wil ek 'n bietjie later vir u 'n video speel, maar ek sal dit teen die einde van die video vir u speel, want hierdie YouTube video se naam is dan weer voor ons oë. Die tweede en die vorige een weet jy het gegaan oor die inval van Ros, Meseg, Tubal, al die bondgenote van Rusland, wat dan nou vir Europa sal inval. U kan hom gerus weer gaan kyk, as u net weer in lyn wil kom. Dan hierdie ene is om vir u net verder te wys, hoe akkuraat die profete van God in sy woord vir ons hierdie tye voorspel, hoe dit voor ons oë afspeel, en ons dit dan sien. En iets wat ek vir u ook weer wil herinner aan, ek het dit ook behandel meer breedvoerig op Radio Groot Rivier in die oggende in die verlede, toe ons 'n jaar lank al hierdie onvervulde profesieë, hoofstuk vir hoofstuk, vers vir vers, gelees het. Onthou u nog, toe ons Alina Ajello ook 'n paar kere aangehaal het, 'n vrou daar in Italië se wêreld, wat in 1961, as ek reg onthou, oorlede is, sy het gesê, luister wat is die aanklagte wat sy gesê het en wat gaan volg op dit. En dis hierdie aanklagte wat sy al oorlede is in 1961, wat ons nou voor ons oë sien, en u sal dit in die video dan, teen die einde van hierdie geselsie wat ek met u voer, sal u dit dan met u oë sien. Dis hoekom ek sê, voor ons oë. No longer, ek haal aan, no longer do men speak according the true spirit of the gospel. Met ander woorde, mense praat nie meer die waarheid van die woord van God nie. The immorality, die immoraliteit of the times have reached a peak. Nou dis waaroor die video aan die einde van
my gesels met u gaan, is dit lig hierdie immoraliteit wat 'n hoogtepunt bereik het van ons tyd vir u uit, en die ou wat dit aanbied, sit dit so mooi vir my uiteen en verduidelik dit so mooi, maar net vir u, nie vir dorings en dussels nie. Enige dorings en dussel, ons sal bid dat almal tot bekering kom, luisteraars, dit sal ons gebed wees. Enige doring of distel, met alle respek, alle liefde en alle nederigheid, kan mos hierdie kanale luister, kan mos die woord van God gaan oopslaan, kan mos toets en so meer, maar ons gaan nie meer tyd verspeel aan die mense, want die woord sê vir ons ook, ek spring nou 'n bietjie rond, maar hy sê ook vir ons, teen die einde van die dae, sal die wat heilig is, heiliger word, en die wat vuil is, vuiler. En dis die tye wat ons inleef, so dis elke persoon se keuse. Ons bid dat almal die regte keuse sal maak, want Jesus se bloed kan al die dorings en dusselsheid van u afwas, maar u moet u hart vir hom gee. So the world must soon be purified. If we do not pray, Russia will march upon all of Europe. Met ander woorde, die wêreld gaan gesuiwer word. Die van u wat onthou ons by Radio Groot Rivier gepraat het oor hierdie torengloed wat Jeremia vir ons verduidelik, wat Esegiel vir ons die hele derde wêreldoorlog se verloop, saam met Alois Ulmayer, saam met Alina Ayelu, saam met Siener van Rensburg, almal sluit maar net aan by Jeremia, sluit maar net aan by Esegiel, sluit maar net aan by Obadja. Ek gaan nie alles herhaal nie. Tremendous scourges are impending over the world, and various nations are struck by epidemics, famines. Ons sien tog hierdie dinge, luisteraars, kykers, ons sien tog hoe dat daar by 1900 voedselaanlegte, enige fabriek wat met voedsel inleg of wat betrokke is in Amerika is al in vlamme op, of dele daarvan verbrand en so meer. Kyk maar net die nuus, kyk maar net die inligting, moenie die kennis verwerp nie, want God sê in Jeremia, dan sal hy u ook verwerp. Great earthquakes, terrific hurricanes, with overflowing rivers and seas, which bring ruin and death. If the people do not recognize in these scourges of nature the warnings of divine mercy, and do not return to God with truly Christian living. Jy sal nou in die video sien hoe ver is ons wêreld van ware Christen, gelowige leefwyse. With truly Christian living, another terrible war will come from the east to the west. Dit het ons mos nou in Esegiel mooi gesien, hoe Rusland met sy bondgenote van die ooste, Gog en Magog, sal kom na die weste. Ons het dit mos nou gesien in Esegiel. Alina sluit maar net aan by die profeet Esegiel, soos oom Siener, soos Alois Ulmayer en soos vele ander. Russia with a secret armies, waarvan die Wagner groep 1 is. Daar's nog. Russia with her secret armies will battle America, will overrun Europe. The Rhine River will be overflowing of corpses and blood. En ons sien mos nou hoe hierdie eskalasie van die derde wêreldoorlog is. Kan u nog onthou, luisteraars, toe ons gelees het in Esegiel, en ek gaan nou vir u daai video speel, dan sal alles vir u, alles pas in, want dis die tyd. Ons sien dit met ons oë, ons hoef geen propaganda meer na te luister nie. Ons hoef net die Bybel te lees en net te kyk na die gebeure wat voor ons oë plaasvind, dan weet ons waar staan ons in hierdie verloop van gebeure oor die wêreld. Onthou Esegiel 39 vers 24? Volgens die onreinheid en hulle oortredinge het ek met hulle gehandel en my aangesig vir hulle verberg. Dis nou waar God die ooste teen die weste opgerig het. Hy het vir Rusland gehak met 'n hak in die kakebeen en hy het vir hom gesê trek uit. Hy het hom gelok, sê hy ook in Esegiel vir ons, sodat hy, soos Alina Ayelu ook sê, Russia with his secret armies will overrun Europe. Oom Siener sluit 100% daarby aan. Ek sal in 'n volgende video miskien, of in van die volgende video's oor voor ons oë, sal ek vir u sê waar Rusland gestop sal word en hoe dit sal gebeur, min of meer. Maar sien u, want nou is die video van hierdie absolute immoraliteit wat 'n hoogte, the immorality of the times have reached a peak. En dis waaroor vandag sin gaan. Laat u dit sien voor u oë. Laat u lees uit Esegiel 39 vers 24. Waarom God, waarom hy Rusland gaan optrek met sy weermag en sy bondgenote teen die weste.
Dis hoekom. Kan jy nog onthou Jeremia, toe ons Jeremia 30 vers 15 gelees het? Wat skreeu jy vanweë jou verbreeking? Ja, hier kom groot moeilikheid vir die Weste, kykers en luisteraars. Hulle gaan skreeu, wat skreeu jy vanweë jou verbreeking? Jou smart wat ongeneeslik is, omdat jou ongeregtigheid groot is. Geweldig jou sondes, het ek jou hierdie dinge aangedoen. Sien u wie doen dit? Die Weste aan? God doen dit die Weste aan, omdat ons afvallig geraak het. God gaan net soos ons Joël 2 gelees het vir Suid-Afrika, net so gaan God dit dan ook met Suid-Afrika, gaan hy sy straf gerig voer. Joël 2 beskryf daai mag wat God gaan gebruik. Almal sien hom voor u al vir 15-20 jaar, hoe dit opbou, hoe duisende rooi hemde in die strate loop, die revolusionêre uitsprake, die polarisasie, die absolute eskalasie van die haat wat aangevoer en aangeblaas word, hoe hierdie momentum oor 15-20 jaar opgebou het, tot op so 'n punt waar ons ekonome vir ons sê, waar ons werkloosheidssyfers vir ons sê, waar die moontlike ineenstorting van ons ekonomie, waar die moontlike ineenstorting van Eskom. Kykers, luisteraars, wat ook al dit is alles om God by sy strafgerig uit te bring, wat hy oor ons ook hier gaan uitoefen. En hierby sluit die profete in die woord, beskryf dit vir ons. Sluit nie by aan nie, sluit aan by wat ons sien, ja, maar beskryf dit vir ons. Dit wat ons sien, dat ek dit andersom sê. Want hier is die krag, is die profesie van God in sy woord. Dis die krag. Niks verander dit nie. Niks verander dit nie. Ou Desmond Roberto het in 2012 gedink hy sal 'n profesie in 'n gesig van hom siener verander. Jy sal geen profesie, geen gesig verander nie. Jy kan die hoof van nasionale intelligensie wees, jy kan die hoof van die wêreld wees. Jy gaan niks wat God se mond gespreek het, sal jy of enige iemand verander nie. So hier gaan ek nou vir u 'n video speel, sodat u kan kyk na die video, laat u kan sien die immoraliteit met u eie oë, hoe dit voor ons oë, kan ons dit sien. Ons kan dit sien. U sal die optogte sien aan die einde van die video. U sal die beskrywing van hierdie aanbieder sien hoe hy hierdie immoraliteitse ontwikkeling in fases, hoe dit plaasvind uit 'n geestelike oog, en dan sien ons dit by die vleeslike. En wanneer die geestelike wat vas staan uit Gods woord, wanneer die vleeslike daarby begin aansluit, dan is die tyd om in vervulling te kom, is dan aanstoms. U moet 'n pragtige week verder hê, 'n dag verder hê, en ja, laat u en ek begin konsentreer om nie deel te wees van daardie gene in 1 Korintiërs wat kwaad spreek, wat dronkenskap, gaan lees dit maar asseblief weer 1 Korintiërs 6 vers 10. Laat ons nie deel van dit wees nie, laat ons poog om deel te wees van daai klein geringe en elendige volkie, wat God gesê het, vir sy profeet Sefanja, om vir ons te sê, in Suider-Afrika, mag u en ek streef om deel van daai oorblyfsel en geringe en elendige volkie te wees, deur ag te gee op die woord van God. Goed, geniet die video, kyk na hom, dit is uiters leersaam, en ons sien hierdie dinge voor ons, kykers en luisteraars, en ons moet ons verdiep in die woord van God, want ons gaan daai verdieping, daai kennis, dit moet in u murg, in u hart, in u niere, in u lewer, dit moet in u verslaan, want wanneer die toorn en die vervolging kom, en die aanklagte en die aanvalle, dan is dit al wat vir u en vir my sal deurdra. Siener het dit so mooi gesê, hy het gesê, ons gaan moet sterk wees om ons koers te hou, want hierdie aanvalle en aanslag is om ons van koers af te trek, want hulle weet, die opponente weet, die Satan weet met al sy werkers van ongeregtigheid, weet, as ons hierdie koers hou, kom ons by God uit, en dan sal niks voor ons standhou nie. Pragtige week, geniet die video, ons praat weer 'n volgende keer. Dankie, totsiens. Called Ashtoreth. She, in Mesopotamia, she's called Ishtar. When she went into the Greek land, she was called Aphrodite, and then Venus. She is all over. And she's mentioned specifically there. Now, in the Canaanite mythology, she's actually the wife of Baal. So Baal has a wife. Okay, and so when Baal comes, the next one to come, it says in the Bible says Baal, then it says Ashtoreth. Then she's coming in. So what this means is once the door is open, she is the goddess of sexuality, of sexual immorality.
She's the goddess. She's actually called a prostitute. She's the goddess who her temples were filled with sexuality. It was made it public. So if she returns, what would happen? If she comes out, it means that America is going to undergo a sexual revolution. That is the sign of the possession of Ishtar, or this goddess. And the thing is, so sex comes. What a prostitute is she actually damages marriage. She actually weakens marriage. That's what happens. Brings sexuality into the culture. In ancient times in Israel, in the Middle East, she put her images of naked people all over the culture. And so not only she was in her Greek form, she gave birth to a child named Eros. We get the word erotica. So erotica starts flooding America. The word for prostitute, which is what she was, in her Greek incarnation is the word porne. We get the word porn from it. So there's an explosion of pornography all over the culture. So what Baal does, in one sense, she's repaganized, she's overturning biblical standards of sexuality and marriage, and she is paganizing our culture through sexuality and through possessing it. And she's also the goddess of spells and witchcraft. So she casts her spell on America, and we are still in it to this day. And it goes further, Sid, because something strange about the goddess, and that has to do with gender. Because what she also did, let me tell you, in her ancient inscriptions, I'm looking at these ancient inscriptions, she says, I am a woman, I am a man. It says it's said in her hymns, it says she has the power to transform a man into a woman and a woman into a man. So what's going to happen? Wow. What's going to happen if she comes into the culture? You're going to start seeing what she's going to do is she's going to start masculinizing women, defeminizing women, and feminizing men. That touches everything. I mean, it touches our culture, touches the roles, touches radical feminism and sexuality. And so all this stuff that we're having, saying, how could this happen? This is all the goddess. It's all there. It even goes further. She had a priesthood. Her priests, listen to this, in her temples were men who dressed up as women. And they acted as women, dressed up. So what's going to happen if she comes back? What's going to happen is, as she possesses a culture, is that men will start dressing. We'll start seeing that in our culture, which we do. These are her ancient priesthood. Also, they were involved in same-sex sexuality. We see that explosion as well. Also, it says, remember, she says she turns men into women, transitions them, and women into men. Many of her priests were actually surgically altered. And she especially, all the gods, but they go after the children. Because if you have the children, you have the future. And so that happened in ancient times, happening now. And so you think, what would possess an adult to do this to children? Well, what would possess it? The spirit. The spirit of the goddess. And I'm going to go even farther, because this is mind-boggling. And that is that the goddess was in charge. She was a goddess of parades. She had parades happening all over. And when I looked at the ancient inscriptions of the parades, it describes them, and it says in the parades, the men would dress up as women in the parades. The women would dress as men. It would be a parade of gender bending, and that's exactly when you see this happening now, that's the sign of the goddess. And Sid, it's even like more mind-boggling, because I'm looking at this, and I look at the ancient observers, and they said, when did this thing happen? They said it happened, even St. Jerome, it happened in the month, they called it in Latin, Junium. June was the month of the goddess. She claimed a month, June, and she was the goddess of pride. So we have now a pride month. It's all come back. This is something, through these things, through these festivals, she possesses a culture. And that's the sign that she has come back.